Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Goeiemôre jong mense. Ons gesels mos hierdie week 'n bietjie oor ons identiteit. Ek wil vandag met jou gesels oor hoe dra ek myself. Jy weet in die lewe kyk mense mos na mekaar. Ons as mense is altyd onder die oë van ander mense. Almal kyk na jou. Jy word beoordeel van alle kante deur verskillende mense, verskillende groepe, vriendekringe wat kyk na verskillende dinge oor jou en aan jou. Sommige mense luister na jou stemgebruik of jy hard praat en of jy sag praat of jy diep praat of jy hoog praat, skril praat. Ander kyk na die vorm van jou lyf. Is jy kort? Is jy lank? Is jy vet? Is jy maar? Is jy fyn gebou? Is jy grof gebou? Is jy met 'n boepens gebou? Is jy plat maag? Is jy peervormig? Het jy 'n perelyf? Ander kyk na jou klere, loshangende klere, stywe klere, te kort, te lank, te geel, te rooi, te dood, te lewendig. Ander kyk hoe jy loop, agterbaks, vooruitstrewend, voete sleep, masseer. Ander kyk hoe jy staan, bochelrug, boepens. Of kiers reg op maag ingetrek. Ander kyk na haarstyle. Hoenderhaan, boskop, bleskop, golwend, glad, kort, te kort, lank, te lank, gekrul, reguit hare. Ja, as jy almal se opinies moes hoor wat hulle oor jou dink, sal jy nooit met jouself tevrede kan wees nie. Jy sal depressief word. Want elke ander mens sien 'n ander mens anders. Vir elke ander mens is iets anders aanvaarbaar of afskuwelik as vir die ander een. So nou moet ons vir onsself die vraag vra. Wie se opinie moet jy dan nou op die einde van die dag volg? Want die norm oor baie jare is, maar wees is die mooiste, lank wees is die beste, gespierd en atleties. Hulle is mos die ouens wat die rolle kry by die advertensiemaatskappye om hulle tyres en hulle dieetkoeldrinke en hulle klere reekse en dieetmengsels te adverteer. Die knoppe en bulte moet alles op die regte plekke sit, dis aanvaarbaar. Maar knoppe en bulte op ander plekke maak mense onpopulêr, minder aantreklik en onaanvaarbaar. In watter kategorie val jy? In die suksesvolle of in die onsuksesvolle kategorie, volgens wat ek nou gesê het? Nou jy weet, hierdie opinies is skeef en is nie daar om jou te help ontwikkel vir wie jy werklik is nie, want ek gesels vandag met jou oor hoe dra jy jouself. Hierdie opinies van mense en maatskappye is daar om jou sleg te laat voel sodat jy produkte kan koop wat maatskappye adverteer sodat jy hulle produkte kan koop met die valse belofte dat jy soos een van hulle modelle sal lyk. Of dat jy by die groep sal inpas. En die ironie van die saak is, baie keer is ons nie eers tevrede met hoe maar ons is nie, want ons is nie maar genoeg nie. Jy voel nie fiks genoeg nie, al is jy fiks. Jy voel nie gespierd genoeg nie, al is jy gespierd. Al hierdie aspekte het ons, en ons is nog steeds nie tevrede met dit wat ons het nie. So, hoe dra ek myself om gelukkig en vervuld te lewe? Dit is wat ons eintlik wil wees, Ons doen hierdie goeders om gelukkig te wees en om geaanvaar te word en vervuld te lewe. Dat ek ook die lewe kan geniet. Hoe dra ek myself? Al lyk ek dan nie soos iemand anders nie. Heel eerste, omdat ons praat oor hoe dra ek myself. Heel eerste wil ek vir jou sê, voordat jy jouself dra, laat Jesus jou dra. Laat Jesus altyd 'n plek in jou hart hê, want Jesus kom bly in ons harte deur die Heilige Gees en die Heilige Gees sal jou help dat jy jouself kan vind en kan dra en kan aanvaar hoe jy gemaak is. Die tweede gedagte is, dra jouself deur tevrede te wees met wie jy is. Wees versigtig wie jy kies as jou rolmodel. En wie se raad jy volg oor hoe om jouself te dra? Want om jouself te dra beteken nie jy moet weet wat se bou en beenstruktuur iemand anders het nie. Om jouself te dra beteken jy moet weet wat se bou en beenstruktuur jy het. Jy moet weet wat is jou beperkinge en jy moet weet wat jou gelukkig maak in die lewe. Jy sal nooit gelukkig wees deur soos iemand anders te wees nie, maar deur jouself te wees. Derdens, dra jouself deur skoon en netjies te wees. Dis 'n simpel, eenvoudige gedagte, maar weet jy wat?
Deur skoon en netjies te wees, nee, is een van die beste vorme om jouself te dra. My ma het altyd gesê, toe ek 'n kind was, jy kan arm wees, maar jy moet skoon wees. Seun of meisie, borsel jou tanden, kam jou hare, maak jou naels skoon, was jou hare, bad elke dag. Jongman, moenie soos wagte ruik nie. Ruik lekker, kry vir jou 'n lekker rol-on, hulle is nie duur nie. Kry vir jou 'n lekker spray, praat lekker Afrikaans. Laat jy lekker kan ruik. Jy kan nie altyd iets aan jou pysies doen nie, nê? Want dis die tyd van 'n mens se ontwikkelingsfase. Maar dit maak jou nie 'n leliker mens nie. En weet jy, gelukkig gaan dit verby. Vierdens, draai jouself deur vriendelikheid. Weet jy wat, dit gaan nie net altyd om reg aan te trek in die regte lyf te hê nie. En om regte gesig en die regte ore en oë en neus en mond en al die tipe dinge te hê nie. Nee, draai jouself deur vriendelikheid. Deel liefde uit en wees iemand wat ander lief wil hê. Wees 'n aangename mens. Weet jy wat, mense wil graag by jou wees. Hê so 'n persoonlikheid wat mense veilig by voel en wat hulle ingesluit by voel. Al het jy nie alles wat die groep het nie en wat die media verkondig nie. Al het jy nie dit alles nie, maar jy het die persoonlikheid van vriendelikheid en liefde, dan wil mense toch by jou wees. En hulle wil jou graag as 'n vriend of 'n vriendin hê. Weet jy, Warren Buffett is een van die rykste ouens in die wêreld en hy het eendag gesê, ek het gedink hy gaan ons nou leer rondom geld en finansies en beleggings. Hy sê een van die belangrikste dinge in die lewe is love and be lovable. Hê lief en wees iemand wat ander mense lief wil hê, want met die liefde wat jy deel, daardie liefde gaan jy terug ontvang. Baie van jou klasmas en vriende het dalk nie die voorregte wat jy dalk het nie. En ek wil vir jou sê, wees hulle vriende, kom op vir hulle. Kom ons koop vir mekaar 'n persentjie. Kom ons koop dalk vir 'n goeie vriend of 'n vriendin. Onthou, 'n goeie vriend of 'n vriendin, 'n botteltjie spuitgoed. Nie omdat hulle nie een het nie en nie omdat hulle stink nie, maar omdat jy vir hulle omgee. Of koop 'n chocolate of koop iets anders. Vyfde gedagte, draai jouself die respek te hê vir jou liggaam. Weet wat, hierdie ding is so belangrik. Bere die goed wat ander nie veronderstel is om aan te vat of na te kyk nie. Weet jy, jy is nie 'n uitstalruimte of 'n toetsentrum nie. Bewaar jou lyf vir daardie een spesiale man of vrou waarmee jy gaan trou. Draai jouself die respek te hê vir jou liggaam. Sesde gedagte, daarmee maak ek nou klaar vir vandag. Draai jouself deur brein gesond te wees. Hierdie selfde Warren Buffett nee, het ook eendag gesê, jy het net een lyf en een brein gekry vir jou hele lewe. Dit is jou belangrikste besitting. Pas dit mooi op, want jy sal dit nooit kan vervang nie. Jy kan 'n knievervanging en 'n heupvervanging soos oupa en ouma kry, maar jou brein gaan jy nooit kan vervang nie. Pas dit op. Vriende, skool, studies, sport en al hierdie 110.000 ander aktiwiteite sit so baie druk op jou. En dan negatiewe mense en vriendekringe kan jou maklik depressief en moedeloos oor jou lewe, jou leefstyl, jou liggaamsbou, die manier hoe jy aantrek, jou hare, hulle kan jou so negatief instem in die lewe. Ek wil vir jou sê, kry genoeg vars lig. Luister opgewekte musiek as jy hou van musiek. En as jy lees of 'n fliek kyk, lees of kyk iets waarin mense dinge oorkom het in die lewe, dit stem 'n mens positief. Dit gee 'n mens iets om oor te droom en na te streef in die lewe. Dit stem 'n mens se brein positief in. Of lees of kyk oor iets waar mense iets goeds in die lewe tot stand gebring het of verandering in ander mense se lewens veroorsaak het. Dis goeie goed om na te kyk. Omring jouself met mense en dinge wat jou positief voed, wat jou belangstelling deel en wat jou uitdagings of deel of net sal kan verstaan. Slegte vriende, nee, sal altyd in die omtrek wees. Moenie laat hierdie opinies van hulle in jou kop gaan vassit nie. Ek weet dis moeilik. Hoor dit, dink daaroor en laat dit gaan. As jy iets omtrent dit kan doen, as iemand vir jou sê jou haarstyl is lalalala,
en jy sien, jy sê, maar my haarstyl is daarom, maar la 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 la, ek moet iets daaromtrent doen, doen iets daaromtrent. Maar weet jy, as dit jou haarstyl is, as dit is waarin jy gemakkelijk voel en jy ouders is tevrede daarmee, hoor dit, dink al oor en laat het gaan. Jy weet, daar is baie wat vir jou lief is. Ek wil, jy moet mooi hoor. Daar is baie wat vir jou lief is, net soos wat jy is. Moet nooit laat die dood, drugs, seks, of om jouself seer te maak, 'n optie word om te ontsnap uit jou liggaamsbou of slegte vriende se kloue en hulle opinies oor jou nie. Moet hulle nooit die genot gee om te dink jy het gaan lê sodat hulle jou hart net verder stikkend kan trap nie. Nee, ek wil vir jou sê, draai jouself met hierdie goed waaroor ek gesels het. Staan op. Laat Jesus jou dra en wys die wêreld van wat se kwaliteit materiaal jy van gemaak is. God het jou nie van scrap materiaal gemaak, laat ander daarop kan trap nie. Jy is van wenner materiaal gemaak. Vat jouself, draai jouself, en laat ander mense na jou kyk en sê, ek wil soos jy wees. Nie omdat jy die regte klere dra of die regte liggaamsbou het nie, maar omdat jy 'n brein gesonde mens is. Omdat jy respek het vir jouself, respek het vir ander, omdat jy 'n vriendelike aangename mens is, omdat jy lief het, en omdat jy liefde kan uitdeel, omdat jy skoon en netjies is, omdat jy tevrede is met jouself, en omdat jy Jesus in jou hart het. Nou toe, mag jy 'n lekker dag hê, en morgen gesels ons 'n bietjie oor ons godsdienst, tot ons morgen verder gesels. Bye bye.